Youngest Trenton, mom, dad, horse riding in the family, hamster, all the fishies, the canaries and the birds, the 5 doggies, and the tortoises in the garden. Die stokmannetjie plakkergier op motor se agterruit het behoorlik in Bloemfontein pos gevat. Baie is mal daaroor, terwyl ander eerder die gek daarmee skeer, soos byvoorbeeld Sapiro se spotprent oor Zuma se gesin. I think it's fun. I think it's something nice for the kids, and I think it's just a nice hobby. Hoekom het jy besluit om die stickers te koop? Waar het jy dit gesien of Was maar net baie oulik geweest. So al die stickers vertel vir my 'n storie. As ons so ry, dan kyk ons vir die mense wat die stickers het en Dis maar net ek en my ou, hy hou baie van gym, so dis al wat ek gekry het by hom pas. Ja, en dis nou maar wat ek van gehou het. Hoe wat het jou laat besluit om die stickers op te sit? Ek het net almal gesien met die stickers en ja, toe het ek en my ma het ook op mekaar het ons nou vir ons elkeen wat ons nou gehad het gaan koop. Ja. Okay, en wat kos dit omtrent? Ek dink is so net so R22 of R21 iets so vir een. Ja. Het hy ook stickers op sy kar of nie? Nee, nog nie. Is hy Hy sal nie opsit nie.